Jy's 'n jong gelowige. Ek weet jy sit baie jong gelowiges hier by ons ook. Jy's jong gelowiges in ons gemeente en daar's twee tipes jong gelowiges. Ongelukkig, daar's twee tipes jong gelowiges. Die eerste tipe jong gelowige is iemand wat onlangs sy oorgawe gemaak het vir die Here Jesus. Hy het onlangs die Here Jesus aangeneem. Daardie persoon is gewoonlik warm vir die Here en opgewonde en daar's baie entoesiasme en hulle wil net die wêreld omkeer vir die Here Jesus. Daar's ongelukkige tweede tipe jong gelowige ook. En dit is iemand wat lank al die Here Jesus aangeneem. Dalk op 'n skoolkamp, daar waar hulle kruis aan die brand gesteek het, waar jy jou sonde op 'n briefie geskryf het en by die CSV kamp daar gaan sit het. Wie van julle was op so 'n kamp gewees? Dit was wonderlike tye. Dit was so, die kruis brand. Ek weet nooit wat beteken as die kruis brand nie. Dit is eintlik, as jy dink daaroor, beteken dit eintlik niks nie. Man, dit was lekker geestelike oomblikke. En jy daar gekom en jy het werklike oorgawe gemaak en jy het gesê, Here, ek wil vir U leef, maar daar het niks groei daarna plaasgevind nie. Jy's nou 20, 30, 40 jaar later en jy het nog nie gegroei nie. En jy is nog steeds 'n jong gelowige. En dit moet verander. Dit moet verander. Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 2, soos 'n pasgebore kindjie, ek gaan nou ietsie sê oor daai woord kindjie, kyk na daai woord kindjie, sê gaan almal saam kindjie, ok, soos 'n pasgebore kindjie smag na melk, moet jylle smag na die suiwer geestelike melk, sodat jylle daardeur kan opgroei en saligheid kan verkry. So jy kan hoor, hier is beslis iets wat hier gebeur, dat 'n babiekie kry, waar is die maas? Ek hoor die vrouwe stemme. 'n babiekie kry, melk, hoorie mans, ek weet jy is onder die versoeking om dit te doen, maar jy kan nie vir jou pasgebore babietjie 'n steik op die tafel sit en sê, ek gaan van jou 'n man maak nie. Jy gaan van hom 'n man maak, maar net nie so nie, ok? Jy gaan hom wat verstik aan die steik. So, die vraag wat jy vanoggend moet vra is ek 'n jong gelowige? Is dit ek? Het ek onlangs my lewe oorgegee vir die Here? Of het ek lank al, maar ek het nog nooit gegroei nie? En wat moet ek nou doen? Hoe moet ek, wat is die pad vorentoe? Jy moet hierdie uitdaging aanvaar. Jy moet in die woord kom. Jy moet die woord. En jy moet verstaan, as jy net op 'n sonoggend hier kom, en dis die enigste woord wat jy kry deur die week, dan gaan jy nie groei nie. Dis nie genoeg nie. Hierdie is lekker. Ons moet in die gemeenskap van die gelowiges wees. Hier bou ons mekaar op. Maar jy moet elke dag tyd spandeer in die woord. En as dit jy is, begin met Johannes. As jy klaar is met Johannes, lees Hebreërs, kom in die woord, lees Romeine, lees deur boeke. Kom, lees 'n boek van begin tot einde deur. Jy hoef nie by Levitikus te begin nie. Jy kan by Johannes begin. OK. Doen saam Bybelstudie, skakel in by 'n Bybelstudie groep waar ander gelowiges saam met jou die woord bestudeer. Dis baie kragtig vir jou om te sien hoe die Here ander help, veral as dit verskillende gelowiges op verskillende ouder fases is van hulle lewe, om te sien hoe hulle die woord hanteer en hoe hulle dit interpreteer en hoe hulle dit uitleef. Dis goed vir jou as gelowige. Dan kom maak jou hande vuil. Nou kan ek haar naam nou nie onthou nie. Maar sy kom maar aan, ek en Christus besig, het jy al gesien, ons loop met ons geel handskoene en tel papiere op, nê? Nee? So Rita, wat is daai ander dogter van jou se naam? Christine. Mariet, daag daar op, sy sê, geef my handskoen, ek wil ook papiere optel. En dis 'n baie nederige werk, stem julle saam op papiere op te tel. Julle moet regtig saam met ons kom papiere optel in die oggend. Maar ek geef Mariet net 'n lekker handeklap. Mariet, baie dankie, sorry dat ek jou naam vergeet het daar. Maak jou hande vuil, as jy kom werk saam, en dan, dalk is jy vanoggend hier, en jy het vir jare nie gegroei nie. Kom breek die droogte. Maak dit werklik 'n gebedsaak, en gaan na die Here toe en sê, Here, ek is al so lank U kind, en ek het nog nie gegroei nie. Ek is nog soos hierdie babietjie. Kom in die woord van die Here, breek die droogte. En aanvaar hierdie spesiale uitdaging. As dit jy is, as jy volgende hier sit en sê, ek groei nou al vir jare nie geestelik nie, begin om teen die stroom op te gaan. Begin, wat sê, is net dooie visse wat saam met die stroom gaan. Wie is jy die vis wat teen die stroom opgaan? Amen.